Julle het gevra, ek het geluister. Ons skop hierdie week af met vlaaskywe. Wat is dan nou meer nostalgies as vlaaskywe net jou ma of jou ouma gemaak het? Baie maklik en eenvoudig. Ons begin eers in ons pot die helfte van ons melk tot kookpunt te bring. Ander helfte gooi ons in ons mengbak en dan by dit voeg ons ons vlaapoeier en ons suiker. Nou wat is vlaaskywe sonder 'n klein bietjie vanille? Is natuurlik ook welkom om rooswater of lemoenvloeisel te gebruik. Enigiets wat jou hart laat sing. En dan klits ons dit saam tot 'n gladde pasta. En dan gooi ons hierdie pasta by ons warm melk om seker te maak dit maak nie klonte nie. Nou hou aan klits tot hierdie mengsel verdik soos 'n wit sous. Moenie nou konsentrasie verloor nie. Dit is baie belangrik om daai fluweelsagte tekstuur te kry. Perfek. Nou tyd vir ons koekies. Bak nou jou waterkoekies onder in 'n pan wat gespuit is met kleefwerende kossproei. Maak seker die breeklyne wys in dieselfde rigting. Soms is dit nodig om halwe koekies ook in die pan te pak sodat die hele pan uitgevoer kan wees. Al wat oorbly vir die vla is 'n lekker lepel of twee botter en dan roer ons dit tot die botter mooi ingesmelt is. Die botter gaan sorg dat hierdie vla daai lekker mondgevoel het en natuurlik daai luukse voorkoms het. Perfek. Dan vat ons ons warm vla en gooi dit versigtig oor ons koekies. Nou maak seker jy gooi dit stadig sodat die koekies nie rondskuif of deurmekaar raak in die pan nie. Perfek. Skud dit liggies rond tot dit netjies 'n eweredige laag is en dan pak ons die laaste koekies bo-op. Weereens maak seker die breeklyne wys in dieselfde rigting as die onderste laag koekies. En dan is hy reg uit yskas toe vir so 2 tot 3 ure tot die vla mooi gestol is en dan al wat oorbly is daai spierwit versiersuikerlaag met die knertsie suurlemoensap. Heerlik.